Hi, ons is vandag by Sirit en John se troue. Ons is baie opgewonde om hierdie dag hier saam met hulle te spandeer en te deel. Hulle het so seker so 7 maande terug. Ja, 7-8 maande. Ja, het hulle 'n kompetisie gewen deur 'n wedding obsession. Wat ter waarde is van R20,000. Dit sluit in natuurlik ons amazing Michael. My assistent. Kan nie beter nie. Ja, absoluut. Dan Liaan wat spesialiseer in video's, drones en gaste video's. Dan het ons vir Dan van Photoboo wat ook oulike foto's vanaand gaan neem waar die mense lekker gaan kuier en gaan snaaks wees. Gaan ons ook in die Photoboo klim? Natuurlik, jy weet dit mos. Absoluut. Ja. En dan wil ek net sê Sinit en John, ons is baie opgewonde om hierdie dag hier saam met julle te spandeer en te deel. Ons is baie bly dat julle die kompetisie gewen het en ons weet dat hierdie oomblik vandag baie spesiaal gaan wees en ons gaan elke oomblik vir julle vasvang en die res van julle lewe gaan julle terugkyk na dit en julle kan sê dat dit is baie spesiaal gewees. Ons is bevoorreg om hier te wees vandag. Geniet die trip saam met ons. Ons gaan nog baie video's doen en ja, maak magic. Yes, absoluut. Absoluut. Bye. Bye.